Van die Jacaranda Kinderhuis in East Lynne, Pretoria, het die grootste liggie-fantasiewêreld in die hoofstad geskep wat duisende besoekers van oral in Gauteng betower. Die kinderhuis hoop om met die liggie-projek genoeg geld in te samel om die kinders van basiese benodighede soos skooluniforms en skryfbehoeftes te voorsien. Esmarie Prinsloo en kameraman Sam Meyering het gaan kyk. 250 kinders van so jonk as 18 maande tot 18 jaar wat erg mishandel en verwaarloos is, het hier liefdevolle huise gevind. Wanneer die son sak, verskyn 'n liggie wonderwêreld wat jonk en oud se oë laat skitter. Na 'n jaar se fyn beplanning het die kinders die hele terrein en hulle 22 huise wat oor 'n kilometer strek versier. Kersvader en sy takbokke vlieg in die fantasiewêreld deur die lug en ry selfs fiets, terwyl engele 'n wakende oog hou. Ek kry ook die kindertjies hierso jammer, want omdat hulle ma en hulle pa hulle weggejaag het. Het is met vol dankbaarheid in ons gemoed wat ons hier uitgaan. En ons sê net dankie vir dit wat ons het. Vir die kinders wat hier woon, is die liggies van hoop wat hulle horisonne verbreed en wat hulle deel laat voel van die buitewêreld sonder om geoordeel te word. Dit is iets wat die kinderhuis saamgestel het om vir die mense daar buite in Suid-Afrika te wys hoe belangrik Kersfees is. Ons wil graag vir die mense daar wys dat dit nie altyd 'n formele omgewing is waarin hulle met die kinders kan verkeer nie. Dit is iets wat almal kan geniet. Vir hulle gaan Kersfees nie oor geskenke nie, maar oor uitreik en gee. In hierdie projek sien ons dat die kinders absoluut totaal opgewonde is. Ons sukkel om hulle 10 uur saans in die bed te kry. En dit terwyl hulle nog moet gaan skool toe gaan in die oggend. Die kinderhuis vra die publiek om reg deur die jaar meer betrokke te raak by die kinders. Die liggie sal besoekers nog tot die einde van die maand betower. Esmarie Prinsloo, SAIK Nuus, Pretoria.